Verskeie tikskoshuise wat meerendeels Afrikaanse name gehad het, is onlangs amptelik herdoop om volgens die universiteit se bestuur inklusiwiteit en transformasie te bevorder. Ons samenstelling van ons studente het heeltemal verander. Die afgelope 4 jaar waar dit voorheen hoofsaaklik Afrikaans en wit was, is dit nou oorwegend swart. In die lig daarvan het ons besluit ons moet 'n omgewing skep wat vir studente tuis laat voel en wat meer inklusief is. Die 19 koshuise wat vir verandering geïdentifiseer is, het self die nuwe name voorgestel. Delport sê sommige name bly, soos Asterhof, Madelief en Rina, omdat Afrikaans steeds 'n rol het in meertaligheid op die kampus. Going forward, and this is going to help all of the people feel part of the race. Maar ek voel daar's 'n tradisie wat aan 'n naam gekoppel is. So ja, ek dink nie dit was nodig geweest dat hulle naam verander nie. Ons koshuis is eintlik gelukkig want ons die K val net weg en word met 'n C vervang, maar daar's ander koshuise weet ek wat ek dink baie ongelukkiger is. Texas Ben emphasizing on transformation and I think they're really acting on it. Die nuwe name sal ingefaseer word. Nou dat ons weet watter name verander gaan word, kan ons 'n soort van 'n behoorlike berekening maak oor die koste implikasies. Dit gaan nou gedoen word en dan gaan dit ingefaseer word. So ons wil verseker dat hierdie proses nie onnodig finansiële druk plaas op iemand nie. Die Universiteit Stellenbosch en die Universiteit van die Vrystaat sê net as 'n koshuis vir 'n nuwe naam vra, sal dit oorweeg word. Die Noordwes Universiteit het geen planne om koshuise te herdoop nie. Nia Spies, E-nuus, Pretoria.